Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na die woordjie selfbeheersing, na die vrug van die gees uit. Vandag se skrif was seker my gunsteling vers in ons hele reeks oor het ek jy die krag van die opgestaande Jesus. En dit was daai 2 Timoteus 1:7 wat gesê het, want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid of lafhartigheid gegee nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. En ek het soveel keer oor hierdie versie gepreek van het ek en jy die krag, liefde en selfbeheersing. Maar hier is die woorde en is al waar ons vandag gaan praat. Hy sê God het ons nie 'n gees gegee van vreesagtigheid nie. Wie is die een wat die oorsprong is van die krag, liefde en selfbeheersing? God. Hy stuur dit in jou. So wat moet jy gaan doen? Jy moet dit net gaan intabel. Jy moet net by hom gaan stil word. Sê Here, vandag se uitdagings, krag, liefde en selfbeheersing. En jy sal sien, dit sal al hoe meer word in jou lewe. God is getrou, hy sal dit doen. Mit jy gaan vra, mit jy gaan stil word, mit jy gaan soek af voor en sê, Jesus, maak my voller van krag, liefde en selfbeheersing. Kom ons bid daarvoor. Hemelse Vader, dankie dat ek nie die oorsprong hoef te wees van krag, liefde en selfbeheersing nie. Here, die gees van die wêreld is lafhartigheid en vrees. En vrees kan 'n krag wees vir 'n rukkie. Vrees kan jou dryf. Vrees kan jou baie hard laat werk en baie dinge kan doen. Maar die petrol is 'n bose vrees. Wat van die regte petrol in my lewe? Liefde. Die gees van God. Die krag en die liefde en die selfbeheersing. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.